Hallo maatjies. Ons is nog steeds op die plaas en vandag gaan ons 'n lekker eksperiment doen met die hoender se eiertjie. Nou wat het ons alles nodig vir hierdie eksperiment? Ons het 'n eier nodig. Ons het 'n glasbak nodig. En ons het asyn nodig. Nou wat moet ons heel eers doen? Jy kan vir mamma vra om vir jou te help om die asyn in die bak te gooi. Jy moet genoeg ingooi sodat jou eiertjie lekker in die asyn kan pas. Daar sy. Nou vat ek my eiertjie. Onthou, dit is 'n rou eier. So jy gaan hom baie stadig en versigtig in jou asyn moet sit. Kyk daar, so sit ek hom binne. Pragtig. Nou hierdie eiertjie gaan ons vir 2 daggies binne in die asyn los. En dan gaan ons in daardie 2 daggies 'n bietjie kyk, wat doen die asyn met die eier se doppie? Reg maatjies, hier gaan ons. Sjoe, 2 daggies is verby en kyk hoe lyk ons eier. Dit lyk vir my daar het definitief iets anders met hom gebeur. Kom ons haal hom uit die asyn uit, dan help julle vir Tannie Hetta om te kyk. Maatjies, kyk net hier. Die asynwater het die eier se doppie afgeëet. En my eiertjie, as jy hom saggies druk, kan nou soos 'n balletjie gesqueeze word. Sjoe. En kyk wat Tannie Hetta saamgebring. Ek het 'n flitsie saamgebring en as ek my flitsie se liggie aansit en ek hou hom hier onder, wat sien julle? Ek kan tot binne in my eiertjie sien. Kyk net hoe oulik is dit. En as ek baie mooi kyk, dan sien ek die eier se geel. Sjoe, maatjies, maar dit is baie oulik. Jy moet versigtig jou eiertjie nog vashou, né? Druk hom so saggies, dan voel julle hoe sag het hy geword. Pragtig. Kyk net hoe oulik lyk ons eiertjies nou. Hier het Tannie Hetta die gewone hoendereiertjie wat ons aan die begin gebruik het. Hier is ons eiertjie, hoe hy aan die einde na die 2 daggies lyk wat hy in die asyn gelê het. Tannie Hetta het 'n eiertjie gemaak met voedselkleersel wat ek by my asyn gegooi het. Nou ek gaan nou vir julle wys wat gebeur met ons eiertjies as ons 'n gaatjie insteek. Is julle gereed? Hier gaan ons. Kyk net daar, maats. Daar kom ons eiertjie uit. Sien julle? Oef, maar dit lyk pragtig. Kom ons kyk ons wit eiertjie. En daar sien ons hoe lyk dit binne-in die hoender se eiertjie. Maatjies, was dit nou nie opwindend nie? Ek sien uit om te sien wat julle met julle eiertjies by die huis gaan eksperimenteer. Tannie Hetta is baie lief vir julle en ek sien julle gou-gou weer. Tata maatjies!